Volgende op diepe waters. Kuiertjie die naweek by jou sussie het nie goed gegaan nie. Sy het 'n terugslag beleef. Dankie dat jy ingestem het om my te ontmoet. Ek is Alda Huber. Jy ken my nie. Ek was al julle ons wel. Pa dink dalk dat pa 'n dier getuim het. Maar pa het net by die sterbeet en een van die dae gaan dit omdraai en pa byt. Ek moenie so van jou ma praat nie. As jy voel jy iemand seer gemaak, dan moet jy met hulle gaan praat en kyk of jy dit kan regmaak. Dink 'n bietjie oor my en Zelda en jy sal besef dis 'n goeie stap vorentoe. Die seer is 'n veroorsaak het lê nog vlak vir my. Wat het jy gedagte? 'n Spesiale intieme geleentheid vir die familie. As ek mag vra, hoekom is Pam nie nie? Is eintlik stupid. Die druk is eintlik besig om na jou kop toe te gaan en nou soek jy 'n scapegoat. Jy het so ver gekom, Gys. Ten spyte van alles wat ek gedoen het om jou te probeer keer. Was regtig gelukkig van dat Annelie in sy lewe is, haar. Ek weet nie, my kind. Daar is 'n deel van my wat daai vrou net glad nie vertrou nie. Nou, Giovanni was al so 10 minute terug hier gewees het, maar ek seker hy gaan nou kom. Jy hou regtig baie van die ou, nê? Dankie vir die ete nou, Jan. Miskien kan ek hierdie keer vir ons kook. Beloftes maak skuld. Dit was nie my bedoeling om jou te verontref nie. Mamy kan my nie koop nie. Ek probeer net help.